Geliefdes in ons Here Jesus, goeienaand en baie hartlik welkom by hierdie Pinksterdiens van ons. Ons is in hierdie Pinksterreeks besig om die werking van die Heilige Gees in ons lewe te oordink. En vanaand gaan ons veral die werking van die Gees wat die Here hom vir ons gegee het om ons te oortuig van sonde bedink. Mag die Here steeds hierdie Pinkster van ons baie ryklik seën. Kom ons word dan vanaand stil voor die Here. Onse Vader, in die taal van die digter besing ons U vanaand. U goeie tierenheid is tot in die hemele, U trou tot in die wolke. Want by U is die fontein van die lewe, in U lig sien ons die lig. Maar ons weet ook, Here, dat ons sin, God enkel lig, voor U gesig is niks op aarde rein nie. Ons is bevlek met skuld bedek, kan nie voor U verskyn nie. Die sterrepragt verdwyn by dag teenoor die son se luister. Soveel te meer is ons, o Heer, teenoor U lig die duister. En daarom die bewus van ons eie swakheid en onvermoë, troue Here, kry ons dan ook opnuut die wonderlike troos, dat U Gees met onuitspreeklike sigtinge vir ons intree by U hemeltroon. Want ons weet nie hoe om reg te bid nie. Ons weet nie wat ons moet bid nie. Maar U Gees kom ons swakhede te hulp. Ook dan in hierdie swakheid, o Here, prys ons U die troue God, dat ons deur die werking van die Heilige Gees kan uitroep, Jesus is Here. Want ons weet alleen so kry ons toegang tot U, o God, wat die ontoeganklike lig bewoon. Ja, so is daar vir ons 'n pad oopgebreek tot by U deur die bloed en die kruis en die graf van ons Here Jesus. Ons dank U vir hierdie wonderlike geleenthede wat ons het ook in die Pinkstertyd om U woord te hoor. Daarom bid ons ook vanaand met die diepste verwagting om die spreking van U woord. Laat U Gees ons gedagtes rig tot U woord, tot die lewende woord wat ons ontvang in Jesus Christus. Ons gebed is steeds, kom Skepper Gees, kom besoek U kerk. Met die versigtiging vir die genade, barmhartigheid en vrede van U, o God, ons Vader, en Christus Jesus, ons Here, dit alles deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons bid dit in die mooiste naam wat ons ken, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanaand is Johannes 16. Johannes 16, ons gaan saam lees vanaf die eerste vers. Dit is deel van die onderwysing wat die Here Jesus vir sy disippels gegee het voor sy kruisiging, daar die laaste aand om die nagmaaltafel. Johannes 16, ons lees saam vanaf die eerste vers. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek julle dit gesê het. Maar ek het julle dit nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. En nou gaan ek na hom wat my gestuur het. En niemand van julle vra my, waar gaan u heen nie? Maar omdat ek dit vir julle gesê het, het droefheid julle hart vervul. Maar ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel.
van sonde, omdat hulle in my nie glo nie, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie, en van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Nog baie dinge het ek om aan julle te sê, maar julle kan dit nou nie dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Alles wat die Vader het, is myne. Daarom het ek gesê dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Geliefdes, ons lees tot sover vanaand, mag die Here hierdie woord baie ryklik aan ons in ons harte seën, dit in ons harte bevestig. Die 8ste vers, en as hy kom, is die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde. Liewe gemeente, as die Here vir ons leer dat die Heilige Gees ons van sonde oortuig, dan moet ons sekerlik eers sonde definieer. Nou, ons hoef nie lang definisies vir sonde te soek nie. Die kort en die lank is dit, waar ons nie die wil van God doen nie, soos wat hy dit in sy wet, in sy woord aan ons openbaar nie, daar is dit sonde. Waar ons eie wil, ons eie idees bring, teenoor God se idees, dit is sonde. Teenoor God se wil is sonde. Nou sal ons dink dalk, maar waarom moet die Heilige Gees ons dan van sonde oortuig? Die Bybel leer tog vir ons wat is sonde. Die Bybel leer tog vir ons dat ons in sonde ontvang en gebore is. Broeder en suster, dis juist die probleem. Die Bybel sê dit, maar is ons oortuig daarvan? Is ons oortuig in ons eie lewe van sonde? Want sien, ons kan na baie reaksies van sonde gaan kyk, ook in ons eie lewe, en besef dat mense ons nie altyd werklik die erns van sonde besef nie. Dat sonde niks anders is as 'n rebellie teen God. Dis verraad, dis hoogverraad teenoor die Here. As ons gaan kyk wat gebeur het in die paradys, daardie lieflikheid wat die Here vir die eerste mensepaar gegee het, en dan gaan hulle teen die wil van God in, om eerder die mensemoordenaar se wil te kies. Dis hoogverraad teenoor God. En daarom kry ons dit baie dikwels, dat mense eenvoudig nie die erns van sonde besef nie. En het ons al baie vernuftig geword om sonde te omseil. Wat doen ons? Ons ontken dit. Ons sê, dit was nie ek gewees nie. Wanneer ons met die sonde gekonfronteer word, dan jok ons bloot en ons gaan aan asof dit niks is nie. Ons regverdig onsself, selfregverdiging. Almal doen dit. Asof dit dan reg is. Ons kan tog net eenvoudig dink, as almal moord pleeg, maak dit nie reg dat ek moord pleeg nie. Daardie selfregverdiging wat baie dikwels na vore kom, as jy dit nie gedoen het nie, dan sou ek dit nie so opgetree het, of sou ek dit nie gedoen het nie. Selfregverdiging met daardie idee wat baie dikwels na vore kom, ag, ons is ook maar net mense. Ek mag nou sondig, want ek is maar net 'n mens. Ons verskuif skuld baie keer, om die blaam te verskuif. Ons pak dit op iemand anders. Daardie eeuoue sonde wat reeds in die paradys was. Dit was nie ek nie, dit was die vrou wat u vir my gegee het, Eva. Dit was nie ek nie, dit was die slang.
altyd iemand anders. As ek nie kerk toe gaan nie, dan regverdig ek dit, want daar is net 'n klomp skynheiliges. Omdat hulle skynheilig is, gaan ek nie kerk toe nie. Of daardie ou dit aan my gedoen, en ek kan nie saam met so iemand in die kerk sit nie. Ons verskuif die blaam. Is dit nie so, liewe kinders, dat ons dit so baie keer kry? As kinders te lui is om te leer, wat is so makliker om te doen as die blaam te skuif? Dis nie ek nie, maar dis die swak onderwyser. Dis die eenvoud van blaam skuif. Dis nie ek wat die sonde doen nie, dis iemand anders. Wat doen ons nog met sonde? Ons tree op met aggressie. Moenie waag om vir my op my sonde te wys nie, dan is dit woede, dan is ek kwaad. Hoe dikwels kan ouderlinge in kerke nie saampraat hieroor om te weet, as daar vermaanend opgetree word, raak mense kwaad. Daar is ook in ons sondehantering die ou bekende reaksie, jy mag nie oordeel nie. Ons wil nie hoor ons is verkeerd nie. Ons wil nie hoor wat is sonde nie, en dan noem ons dit sommer oordeel. Ons bedek ons sonde onder die kombersie van, jy mag nie oordeel nie. Laat iemand nie waag om die woord van die Here vir ons oop te maak en sê, jy mag nie dit doen nie. Dan probeer ons daardie sonde te ontseil met die gedagte van, jy mag nie oordeel nie. Hoe maklik gebeur dit nie ook, liewe broeder en suster, dat ons sonde probeer omseil met 'n grappie wat ons maak. Ag, dit was maar 'n ou foutjie wat ek gemaak het. Is nie so erg nie. Sien jy, liewe broeder en suster, hoe nodig is dit dat ons oortuig moet word van sonde? Want iewers in hierdie lys van reaksies kan elkeen van ons regmerkie gaan maak. Elkeen van ons kan sê, ja, dit is hoe ek ook met sonde al gemaak het of doen. Daarom is oortuiging van sonde so nodig. Maar wat is hierdie oortuiging, liewe broeder en suster? Dit is die werking waar die Heilige Gees ons kom oopkrap. Ons kom leegmaak om voor God te staan. Om ons voor die bewustheid te bring van ek het God nodig. Onthou jy daardie geskiedenis van Dawid, toe hy egbreek gepleeg het met Batseba en Uria laat doodmaak het. En dan kom Nathan na hom toe en hy sê vir hom, hy vertel vir hom die storieetjie, onthou Dawid is die koning en hy vertel vir hom die storie. Hy sê daar was 2 manne in 'n sekere stad, die een was ryk en die ander arm, en die ryke het 'n groot menigte kleinvee en beeste gehad, maar die arme het glad niks gehad nie, behalwe een klein ooi lammetjie wat hy gekoop en in die lewe gehou het, en wat hy by hom en saam met sy kinders groot geword het. Dit het van sy stukkie brood geëet en uit sy beker gedrink en in sy skoot geslaap, en dit was vir hom soos 'n dogter. Dis 'n aangrypende beeld hierdie van die arme man wat eintlik hierdie Hanslammetjie gehad het en soos 'n kind in sy huis. En toe daar besoek kom by die ryk man, wou hy nie die kleinvee of beeste wat hy so baie van gehad het, een daarvan slag om vir die reisiger by hom te gee nie. En daarom het hy gegaan en die ooilam van die arme man gevat en dit geslag en dit voorberei en gaar gemaak vir sy besoekers. En toe Nathan hierdie verhaal vir hom vertel, sê die Bybel, en Dawid het baie kwaad geword vir die man en aan Nathan gesê, so waar as die Here leef, die man wat dit gedoen het, moet sterwe, en die ooilam moet hy 4voudig teruggee, omdat hy hierdie ding gedoen het en geen ontferming geken het nie. Sien nie wat gebeur, broeder en suster, dat Dawid is so in sy eie geregtigheid opgeslurp. Hy raak kwaad vir hierdie man wat dit gedoen het. Maar dan kom die stem van die Here,
deur die profeet Nathan om te sê, u is die man. Dis jy, Dawid. Dit is wat jy gedoen het. Ons kan so verblind word deur ons sonde, dat ons baie maklik iemand anders se foute raak sien. Maar in ons eie geregtigheid, ons eie foute nie raak sien nie. Daar is mos die uitdrukking wat ons sê, dis baie maklik om iemand anders se slegte asem te ruik, maar ons ruik nie ons eie slegte asem nie. En as die Here vir Dawid die woord gee, u is die man, dit is jy, Dawid, dan is dit juist die Heilige Gees wat ons kom oopbreek voor God, sodat ons weet, ons kan nie wegkruip voor die aangesig van God nie. En die Here sal sonde nie duld nie. Sonde is gruwelik voor die aangesig van God. Daarom Romeine 6 vers 23, want die loon van die sonde is die dood. Dis hoe gruwelik die Here sonde ag. Dit is nie maar sommer net 'n ietsie nie. As ons 'n betaling moet kry vir dit wat ons gedoen het, die dood. En dit is die Gees van God, liewe broeder en suster, wat ons daarom bring na 'n ander maatstaf as onsself, wat ons neem na die heilige God toe. Ek kan nie wat ek doen of sê of wat ek dink as my maatstaf aanlê nie, want ek is gebroken en stikkend. Dit is 'n swak maatstaf. Die maatstaf waarna toe die Heilige Gees ons lei is, wat wil God hê? En dit is die uitroepteken wat die Here ook vir ons gee, 1 Petrus 1 vers 16, wat oor ons hele lewe geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. Sodat, liewe broeder en suster, uiteindelik in die belydenis van Dawid, Psalm 51, daardie aangrypende psalm wat hy geskryf het, na sy sonde met Batseba, dan sê hy in vers 6, teen u alleen het ek gesondig, en gedoen wat verkeerd is in u oë. Ja, die Gees wat ons oë breek, in die bewustheid van ons sonde, sodat ons voor God gaan val en sê, teen u alleen het ek gesondig. Maar broeder en suster, as ons oor sonde praat, dan is dit so dat ons benoud raak. Want wie sal voor God kan bestaan? Ons raak bang, as ons net in onsself kyk en ons sonde raak sien. En daarom is die wonderlike troos van God se evangelie, juist dat die oortuiging van die Heilige Gees kom, om ons weg te neem van onsself en ons na Jesus Christus toe te draai. En hierdie oortuiging van ons sonde, liewe broeder en suster, is God se genade. Dis nie een of ander sadistiese lekker kry wat die Here in die hemel het om te kyk waar ons sondig en dit vir ons uit te wys nie, maar dis die oortuiging van goddelike genade. My kind, hier is jou sonde. En daarom het ons gisteraan dan ook die wonderlike woord gekry, dat die Heilige Gees juist hy is wat vir ons laat roep, Jesus is die Here. Want as ons hierdie belydenis nie bring nie, is ons in ons sonde toestand verlore. En in hierdie verband leer die Heidelbergse Katekismus vraag en antwoord 1 vir ons so kosbaar, daardie geliefde vraag van ons, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Troos. Sal onthou, die Here Jesus het ook in ons teks gesê, ek sal vir julle die trooster stuur. Nou die woord, die trooster, wat daar in die Bybel gebruik word, is parakletos. Dit was 'n advokaat. Ons kan dit ook vertaal met 'n helper. Ek sal vir julle die helper stuur, die advokaat, die trooster. En as ons dan hier kyk na die woord in Heidelbergse Katekismus vraag en antwoord 1, wat is ons jou enigste troos in lewe en in sterwe? Dan het hierdie troos ook die betekenis van 'n helpfunksie. Dis iets soos 'n stut of 'n kierie. As ware die vraag, wat is die enigste stut? Wat is die enigste kierie waarop ons in hierdie lewe en die dood kan rus? En die antwoord, alleen Jesus Christus. Die troos is dat ek weet,
dat ek nie aan myself behoort nie. Dat ek met liggaam en siel en lewe en sterwe nie aan myself behoort nie, maar aan Jesus Christus wat met sy kosbare bloed vir my gered het en my van alle heerskappy van die duiwel verlos het. Belangrik om te sien, my hulp, my enigste troos, is dat ek nie hulp by myself gaan soek nie, maar by Christus alleen. Maar hoe? Vraag en antwoord 2 van die Heilige Katekismus deel vir ons hierdie troos. Watter 3 dinge moet ek weet om in hierdie troos salig te kan lewe en sterwe? En dan 3 antwoorde. Eerstens, ek moet weet hoe groot my sonde en my ellende is. Die eerste stap na verlossing. Ek moet weet hoe groot my sonde is. Want as ek weet hoe groot my sonde is, weet ek het hulp nodig. En dit, liewe broeder en suster, is hoekom die oortuiging van die Heilige Gees van sonde so belangrik is. Want as ek nie weet wat my sonde is nie, as ek nie weet hoe groot dit is en hoe ek ingesluk is in hierdie sonde nie, hoe sondaar ek is nie, dan leef ek nog onder die waan dat ek myself kan red. Eers as die oortuiging van die Heilige Gees kom punt 2 ook van vraag en antwoord 2. Ek moet weet, hoe kan ek die troos kry? Ek moet weet hoe ek van hierdie sonde en ellende verlos kan word. My grootheid van my sonde bring my tot die besef, ek het hulp nodig. Maar buite myself, ek het nodig om na Jesus toe te vlug. En dan vanuit hierdie verlossing, dan sê punt 3 van vraag en antwoord 2, hoe kan ek hierdie troos kry, sekerheid kry? Ek moet weet hoe ek dankbaar moet wees vir hierdie verlossing. En hierdie dankbaarheid, geliefdes, is 'n dankbaarheid wat ons ook mee moet teruggaan na die Heilige Gees, wat ons oortuig het van hierdie sonde. Dit is nie lekker om gekonfronteer te word met sonde nie. Ons hou nie daarvan nie. Maar geliefdes, dis die genadewerk van die Heilige Gees wat ons oortuig, sodat ons kan lewe. Daarom is dit belangrik dat ons 'n oor moet ontwikkel vir die oortuigingswerk van die Gees. Dis niks anders as 'n geloofsoor waar ons in oorgawe leef vanuit die bewustheid. Ek het die Here nodig. Hier staan ek. Klein, kaal, naak voor God. En in die verbondenheid aan Jesus leef ek vanuit die bewustheid dat hy vir my sonde betaal het. Liewe gemeente, die Heilige Gees spreek tot ons. Hy gebruik sy woord, hy gebruik die prediking, hy gebruik ouers, vriende op ons lewenspad, medegelowiges, broeders en susters in die kerk, selfs deur dinge wat in ons lewe gebeur. En daarom moet ons waak, dat ons nie die Heilige Gees weerstaan nie. Dis juist die beskuldiging wat die apostel Petrus op Pinksterdag vir die Israeliete gee. Hulle het nog altyd die Gees weerstaan. Want as ons die Heilige Gees weerstaan, dan besef ons nie wat sonde is nie. En as ons nie besef wat sonde is nie, sal ons nie by Jesus kom nie. Want sonder sonde besef, dink ons dat ons Jesus nie nodig het nie. En die gevolg daarvan, die ewige dood. Ons prys die Here, liewe broeder en suster, dat hy die Gees vir ons gegee het, om ons te oortuig van sonde. Laat dit ook voortdurend ons gebed wees, dat ons ook sal hoor wat die Here vir ons sê in die oortuiging van ons sonde. Amen. Kom ons bid saam. Mag o Heilige Gees altyd in u lig ons eie oordeel soog.
Laat ons nietig en klein in ons eie aangesig verdwyn. Dankie dat U oortuig. En ons bid, troue Here, o Gees, oortuig ons meer en meer. Laat ons slegs maar afhanklik bly in die bewustheid van U as die groot advokaat. En daarom, o Vader in die hemel, bid ons dan ook dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van U, o God, en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons sal wees en bly. Amen.